My beleggers is besig om vertroue te verloor. Ek moet iets vir hulle wys. Daar is natuurlik ander alternatiewe. Soos? Hoekom bou jy nie haar seiljag saam met Nani? My verhouding met die Meyburgs het 'n gecompliseerde wending geneem. Wanneer gaan jy die offer maak? Ek gaan nie. Jy gaan. Skus, sy weet dan nie eers ek werk vir hom nie. Dan is dit tyd dat sy dit uitvind. Dit was 'n deel van ons ooreenkoms nie. Ek sien die projeksieplanne voor my nie en dit was deel van ons ooreenkoms. Soos, almaat, jy was nie vir ons om op die vrou verlief te raak nie. Sy vertrou jou in elk geval nie. Anders sou sy lankal haar planne met jou gedeel het. Ek gaan dit nog steeds nie doen nie, Albert. Ek kan nie lank praat nie. Ek is op pad na die speerder toe. Kan ek saamstap? Ja. Daar's iets wat jy moet weet.